Hy het presies geweet waar hy gedruip het en hoekom hy gedruip het. Wat is nou? Toe druip, toe wag hy vir my in graad 5. Nou sy ma het mos die opgelet. Sy intent was hy moet wag Julle vir jou. julle twee moet uitmekaar uit. En hulle het gestrek en gestaan en eventually het hulle dit reg gekry van vandag is ons hier op hy level. Tyd soos julle gewees het. Verstaan jy nou? So hy wag toe my ons in ons toe. Weet jy wat, nou? Hy het dit gekom, nou, waar hy net nie wil, hy wil nie meer skool geloop het nie, man. Nou, ons is so maar was tyd waar ons gebank het en so, ons gebank en whatever. Maar toe word dit, hy begin 'n bank die man so na my. Ek van die concern van ons al toe realiseer ek het sy wil nie meer skool gaan nie. Toe pimp ek hom. Nie omdat ek wil 'n kak barasie, maar as ek nie vir jou pimpie, dan kon sy nie weer skool toe nie. Verstaan jy Maar nou? hy sê wat te vir en doen. Nee, Hy doen nie toe verkeerde pimp ek ding vir om hom. vir jou in die regte way te push. Toe pimp ek vir hom. Maar vandag sy ma sien nie, was nie vir my aksies nie. Dan slaag jou kind nie. En ons op punt is soos die, het lyk dieselfde. Want sy weet hoekom. Want toe wat hy op hy level is nou, toe's ek sy target om te reach. Hy het gesien, ek doen nou hy het op skool, toe moet hy my, ek was soos ek sê, hy was my target om te reach. Hy moet my punte, soos ons mekaar altyd gehelp, man. As een swak is hier, as een handvol om op te tel. Nou so was dit so, en daai is hoe ons die ons skooljare gekom het. Verstaan jy nou? En wat? Content creation. Ja, toe begin ons nou met die content creation. Verstaan jy nou? En ons maak skits en ons basically ek plan alles uit en hy moet net kom en whatever. Maar toe iets te gebeur, man. Waar ek net vir hom gesê het, kykie, sy moet net, ons het net 'n video een keer 'n week. Ek voel is reasonable, maar soos ek sê, ek dink hy was te into it nie. Ek weet nie wat was die rede daarvoor nie. Maar toe wat ons op die college kom, toe baie mense op die college wat saam met ons toe sien hulle die video's en nou, verstaan jy nou, en ek kan sien ons groei, maar net toe wat ons begin groei, toe kom hy. En daartoe begin het. En toe 'n ander braaf wys op my TikTok nou. Ek moet nog wat niemand weet wat TikTok Dit is is het back then. COVID basically. En hy sê vir my, my bro, ek kyk video's op die ding en ek dink, nee, nee, ek ken nie die app nie, man. Waar is nou? Slaat toe word het nou COVID. En mense begin maak video's. En net toe wat COVID was het, net toe wat COVID seker klaar is of in hier by die einde van die toe begin maak ek video's, maar ek was nie consistent nie. Maar was my eerste video, ek kan onthou, was die wat ek op my Dragon Ball gekyk het en ek het iets snaaks so in hy sien en ek dink as ek en dit kry toe klomp views. Maar het mos niks bedoel nie van mense weet nog nie waaroor dit gaan nie. Was dat nou die wat weet. Maar het was nie like iets wat sy nou kan sê nee, ek gaan nou terug aan hom. Sy relate, kyk. sy relate Ah, was nie eigenlijk. relatable nie. Het was niks relatable nie. Volgens my. En toe begin maak ek ander content en ek maak skits en ek doen voice-overs en ek try toe om uit te vind wat is my niche hier, man. Wat wil ek doen? Wat wil ek Wat so draai. Ja, wat dan nou? En ek kon dit nie kry nie. Ek kon dit nie kry nie. En ek wil ook 'n tip insit vir mense wat content wil create of wat consistent wil wees, né? Toe begin maak ek content different wat toe begin doen ek praat content. Ek praat saam met dinge is. En vir 'n while was dit ook alright, maar het gegroei en toe was dit net stagnant. Het bly net daar. Het wil nie meer groei nie. En toe los ek vir TikTok vir 'n hele tydjie, seker vir 'n jaar. En toe kom ek nou weer terug. Hier middel Desember. Nou ek het 'n following van 2000, 'n bietjie meer as 2000 gewees. Ja. En toe maak ek myself 'n promise waar ek myself sê ek gaan elke dag insit. Die as nie excuses nou nie. En ek doen 'n bietjie research op hoe TikTok se algoritme werk en dis waar die tip inkom as jy wil groei op TikTok. Net soos jy wil hê mense moet jou goed sê, like, comment, moet sy dieselfde doen. Kyk hy video klaar tot op die einde van daai wat TikTok sien. Die moment sy net daai persoon word wat net scroll op TikTok, hulle sien vir jou as 'n bot, hulle sien nie vir jou as 'n mens nie. En as TikTok vir jou sien as 'n bot, dan hulle sien jou account, maar sy is nie 'n mens volgens hulle nie. Hulle gaan jou goed push na ander mense toe nie. Die algoritme is so gedesign. Ja, toe realize ek om te kry moet ek gee. So, daai bedoel, as hy hou van 'n video, kyk hy video klaar. Like Sy hoef hom altyd te comment nie. Ja. Maar Kyk hy video klaar, repost, copy hy link en wanneer sy 'n link copy en miskien as hy 'n link copy, TikTok ding, sy bring ander audience in die app in. So al post sy nie hy link wat sy gekopie het nie, TikTok sien dit aan, hy die broer bring ander audience na die app toe. Nou TikTok sien ook die points. Nou moet ek, die TikTok het ook 'n point system. Ek kan nie vir jou accurately sê wat die points is nie, maar ons maak dit 'n voorbeeld. Om 'n video klaar te kyk is 4 points. Om te sê is wat 2 points. Om te like is 'n point. Nou al die points add up om te kan sê, okay, die broer het soveel werk ingesit. Ons push sy video. Ons push sy video. So daar is ander features ook, soos jy kan jou video, jy kan betaal om 'n broader audience te kry. Die promotion. Die promotion, maar jy moet ken nie hy nie. As jy weet wat dit is, soos die moment wat ek my research doen en ek besluit toe, nee, maar ek gaan nou elke dag 'n video post en ek begin het kyk my stats van jare terug en ek kyk dit nou en ek sien ek sit die week en ek like mense goed is, ek sê het, ek repost, ek sê dit na ander mense toe. Toe groei ek ook. En onthou, ek het gesê ek het 'n following van meer as toe, net 'n klein bietjie meer as 2000. Ek is nou amper by 15K. Jo, In die tyd en van Desember maand, dan was wat nou? Is nou Maart, jou consistency. As April. Kyk in die klein span en maar ek moet elke dag gepost, ek moet consistent is. Al maar het maak sy post ina, nou nie ina ding nie, maar Even as 'n repost. Gebruik 'n repost ook iets wat sy, iets wat 'n video wat sy miskien nog gepost het, né, maar sy weet, nee, die ding is 'n kwaai content, man. Hou hy ding, né, en ek het 'n tip gebruik wat ook 'n vriend van my wat vir my, hy het my 'n tip gegee en celebrities. Hy het vir my gesê al die video's wat sy maak wat sy dink is kwaai, sit dit in 'n folder, hou dit en dan repost dit van my gaan nou wat sy 'n groot following het, mense gaan meer van die hou van nou het hulle rede om jou video's te kyk. En nou O, wat hulle ek sien, verstaan. right? Jo, maar jy het jy het die content gemaak. Nou is amper soos, maar onthou, dis content wat sy klaar gemaak, maar mense sien dit as nuwe content. Hulle sien dit as even dat sy begin net praat op TikTok, nou. Dis 'n different form of content wat hulle nog nie gesien het nie. Nou is dit twee tipe audience. Het 'n audience waar wat hou van jou wat praat en 'n audience wat jy het wat net jou skiet sien en eventually kom hulle almal by mekaar. Verstaan jy nou? Môre as jy so te koop van die mense ken vir jou so. Verstaan jy nou? Yes. En moenie as jy miskien nou op 'n level kom waar jy groei en mense het vir jou comments, wees engaged saam met jou audience. As hulle vir jou comments stuur wat 'n bietjie vir jou interessant is, moenie net 'n thumbs up wys nie. Sê, joh, dinges en dinges, engage saam met mense. Maak dit, ek sê nie jy moet nou net heel dag op jou foon is nie, maar ek sê as hy tyd het, sit hy effort in om 'n boodskap terug te stuur. As hulle vir jou inbox miskien nou ook goed is, maak die effort, maak dit short en sweet, verstaan jy nou? Laat hulle verstaan, sy is ook 'n mens. Sy gee ook hy tyd vir hulle van hy wat die audience wil hê. Die moment sy vir mense laat voel hulle sien nie, maar dan hulle gaan nie terugkom na jou video toe nie. Hulle gaan nie terugkom nie. Sy verloor van hulle sien vir jou as daai ding of hom kwaai. Nou, gee vir hy mense, like en ek weet daar is som van hy mense wat net onnodige boodskappe gaan stuur. Of miskien nou as jy 'n vrou of 'n man is, af jou vir hy sê 'n boyfriend wat sê vir hulle, right? Ek het Ja, so maar video, ek het 'n boyfriend of ek het 'n boyfriend of ek het 'n girlfriend of whatever. Sê vir die mense sodat hulle nie inappropriate kan wees nie en as hulle is, daai is die mense wat sy blok van jou goede van hulle is nog nie nodig. Maar as mense met actual genuine comments hoe jou content hou, hulle wil meer actually meer van jou weet, van hulle sien jou video, hulle stel belang aan hoe sy verder gaan. Daar is sulke mense en die majority gaan vir jou seer. Yes. Hy is Die majority gaan vir jou seer. Ek weet sy het 'n meisie, maar ek moet net hier vra, hoe vat sy het omdat sy nou 'n meisie het en sy design content, hoe affect hy verhouding in mekaar? Like en ek sal like en daar is baie kere waar dit net soos ek het voorbeelde gebruik, né? Soos my meisie voel, né? Ek hoef nie om sekere goed te entertain. Nou sê ek vir sy kan dit sien as Sekere ek goed en Ja, soos wanneer mense soos wanneer soos my audience is meestal vroumense. As mostly females. Ek gaan nie Wat kom ek het hier? Nie probably, maar occasionally word ek ge-DM, verstaan jy nou? En sy sien die. Nou vat sy die as ek entertain vir hulle. Nou sê ek vir haar, right. Miskien entertain ek vir hulle, maar as hulle my vat ek het 'n meisie, daai is my boodskap wat ek stuur, ek het 'n meisie. Ek steek dit nie weg nie, sodat hulle kan weet. Verstaan Is jy nou? honest in jou reply. En sy verstaan soms nie hoekom ek moet aan mekaar met fone sien. Nou, een ding wat ek ook geleer het by hy praat David Goggins is dat soms vir 'n tydjie in jou lewe moet jy unbalanced is. En ek het hy explain. Ja, ek het op my phone is, maar sy is nie saam nie. Ek steek dit nie weg vir jou nie. Wanneer ek op my phone is met my comments en my goed, my phone is net hier. Sy kan presies sien wat die aangaan. Wat is nou? Ek gaan miskien nie vir jou aandag gee nie, maar ek is op die pad nie. Verstaan jy nou? Ek is op die pad, ek doen nie onnodig Ek neem goed is. Ja, ek is hier voor jou, ek doen my goed hier voor jou. En sy sien dit as ek moet nie ek entertain die vroumense en ja, ek entertain vroumense en sy hou nie daarvan nie, maar nou sê ek vir haar, die is iets wat ek bou. Ek wil my social Dis jou media groei. brand wat Ja, my brand wat ek bou. En my brand is basically, né? Ek hou van oor ongemaklike goed praat. Die dilemma's wat ek so stel. Like hulle noem dit die shock factor. Goed wat wat is die woord ek voorsoek? As controversial. Ek hou van sulke goed praat. En daai is my brand. Ek bou dit rondom my. As het nou para even soos in your future plans forward, going forward, as het daai wat sy wil inbring, let's say let's talk more about it's coming down to the reality of life. So meer hy incorporate in jou dinge en that is one of the most important stuff to do, is because people don't want to talk about it. People rather decided to go to a club, listen to loud music, drink some alcohol to forget what the reality is. Now you wake up Monday morning, your bank balance is low, and that is more putting you down and lifting you up, where you actually facing your demons or going out or reaching out to find out how can I better myself. And that is just basically it. But that's actually a good way, a good way to build your brand, to go based on the reality. So that is basically focus on what your future plans is going to be. En like ek het gesien soos ek my content gaan maak, né? Ek hou ook van stories vertel, man. Ek hou van stories vertel, like. Dus ek het baie stories om te vertel, né, maar ek kan nie altyd daaraan dink nie. Maar wanneer dit my slat, dan try ek om die storie the best of my ability. Ek try dit om dit te sê naturally. Soos jy gaan sien, daar is mense rawness. Like so daar is mense op TikTok nou wat hulle doen hulle story times, né? Maar as cuts, man. Nou, as kwaai, maar ek wil vir mense die raw gee, man. Ek wil nie vir mense hy cuts gee nie. Ek wil hê mense moet my sien hoe ek die storie vertel, want ek wil dit experience maak soos ek en sy nou praat. Daar is die cuts en edits nie. As natural, as amper so fout nou. Ek wil hy gee en ek hou van Hy hy. vibe gee. Ja, Hy asof vibe ons hier praat, sien jy? Is amper so as iemand net kyk, dan moet hy voel ek sit Ek basically sit by by hom. hom. Ja, Hy sê vibe, ek wil hy hy environment voel skep. vibe, ja. En soos ek net vir jou gesê het, ek het 'n stad in, as jy 'n erg stad in, maar as ek stad in die dinge, daai is ook daai maak van volgens my maak dit vir my authentic van dis hoe ek praat. Jou uniqueness. Ja, ek het nie hy uit edit nie. Van is wie ek is, die is wie Riaan is, die is hoe ek praat. Ek gaan stad as ek soms as ek saam met jou praat, ek gaan nie op die woorde kom nie en dan gaan ek dit op 'n woord. Maar het gaan nie altyd gebeur nie, maar dit gaan gebeur. Maar mense sy doen nou hy en sy katte dit. En hier invite die mense, kyk hier Riaan, ons wil hê sy moet kom, sy moet 'n motivational speech gaan doen. Maar sy weet vir 'n feit, ek het hy goed die hele tyd uitgekat. Sien sy? Sy het mos stres met die Stres van nou moet sy actually praat en mense het nou die standaard van jou. Maar nou in real life nou is dit nie. Nee, maar die berg kan net add sy aktyd nie. Het add nie up nie. Verstaan jy? En daai is hoekom ek ren, like as ek op die content creators wat die baie miskien gebruik hulle hier en daar edit. Maar as ek kan sien die kon net het kon net so. Is er Ek respect vir hulle meer van hulle as my voel nee, ons praat so. Even though hy wil nie van my nie, ek kan miskien ons op hom, hy praat miskien oor 'n ding, miskien of sy praat miskien oor 'n ding en nou bring sy of hy miskien nou 'n topic op wat ek van nou gaan ek ook saam myself praat. Maar sy continue praat, maar ek praat myself like, joh, hy is eer nog as joh, as ek vir my meisie, joh, kyk wat dinge is, maar is nogal so, nee. Verstaan jy nou? Sy Ek hou van hy interaction. voel, maar die moment ek sien cuts en scenes is net okay. Hy scroll ze maar. Nou, ek gaan die video kyk, né? Omdat miskien hou ek van die topic wat daar is en whatever, né? Maar ek gaan net kyk as like, share, klaar. Span, scroll. Die ander ding wat ek wat is er wat vir jou nou regtig inspire en motivate vorentoe, even vir jouself on a day to day? Wat is hy wat as jy nou kan dink vir jouself wat vir jou personally motivate en inspire? Like in watter terms nou, like in soos in content In jou creation? Content create en jou personal day to day working, wat net vir jou motivate om Soos aan nou, te kap? ek gaan aan mekaar noem. David Goggins, nou, even though hy is nie in die land nie, hy speel 'n groot rol in my lewe op die punt. Nou van hy, like in alles wat ek kyk van hom, sy podcast, sy alles wat hy doen. Ek glo in sy woorde, man. Ek glo ek kan beter wees, ek kan groter wees. Ek glo om te groei moet jy suffer. Het maak nie saak. Maar feel the pain. Nou, like ek gaan nie sê pyn nie, in meer van daar gaan tye kom waar sy nie gaan wil doen nie. En as sy elke dag, soos wanneer ek praat van suffer en ek praat nou van goed wat ek nie wil doen nie. Hoe meer sy goed wat sy nie wil doen nie, alles net vir 20 minute. As 20 minute uit jou dag uit, daai leer vir jou dissipline, of sy nou wil verstaan of nie. Goed wat sy nie wil doen nie, het leer vir jou dissipline. Soos oefeninge. Maar wil ek hou nie af van nie. Nee, maar like it. Ek like dit ook nie, maar Maar doen as het. jy dit doen, het bou 'n different, soos David Goggins sê, het bou 'n callus oor jou brein, het bou 'n callus oor jou mentality. Van klomp goed in die lewe, my bro. Hy het goed wat sy nie wil doen nie. Maar hoe meer sy goed doen wat sy nie van hou nie. Pieter, my bro, en die goed wat sy nie van hou nie is in most, nie in most, as in al in as in overall die goed wat vir jou laat gaan laat groei as 'n mens, as 'n jou hele being gaat groei, man. Ja, sy evolve, man. Sy evolve, like man, net so, ja. Sy gaat op 'n ander level kom, sy gaat sien jou motivations van sekere goed doen gaat ook increase. Maar en sy met hy, omdat sy certain klein steps doen, progress is. Begin hy evolve sy en sy sien net sy adapt die hele tyd en sy raak net beter en sy raak net vinniger en sy doen net goede meer efficient, meer precise, meer op tyd, meer en hy is eintlik En like en soos wanneer like en wanneer mense praat like en van soos iemand kom voor van oefening en so, né? Ek sê dit aan mekaar, mense. Het hoef nie om 45, 15 minutes, 60 minute te wees nie. Hy 20 minute. Hy 20 minute is eer crucial. Sy het 24 ure nie in die dag en sy wil my sê sy kan nie 20 minute vat net om 'n paar push-ups te doen. Net om 'n paar Hoe net om is 'n dit paar net so lank, man? Hoe is dit Het like? vat met 20 minute net om 'n paar goedjies te doen. Het vat jou hele dag, hè. En ek garandeer vir jou, soos wanneer soos, ek het nou soos weer gehoor wanneer mense praat van oefeninge, soos baie mense wat my ken, hulle praat van, joh, wat sy nie vir my help om my en hy te doen. Ja, sê ek vir hulle. Maar wat is dit, hoef jy om 30 te doen nie. Doen jou 1, jou 2. Nee, maar Maar doen jou 1 of 2 elke dag. Ja? Next week doen sy 5. En eventually, hoe meer sy iets doen, soos sy gaan begin, ek maak 'n voorbeeld, sy gaan begin met 10 minute. Hoe langer sy dit doen, eventually gaan sy begin voel, maar ek kan meer doen. Daai is hoe het gaan. Begin met die klein. Eventually gaat jou liggaam, gaat jou brein self sê, maar hou jy stil wakker. Sy kan meer doen. Verstaan, daai is hoe die liggaam is, byvoorbeeld die liggaam is gemaak om te adapt in enige circumstance. Maar dan kry sy mense wat net breek. Nee, sy breekie omdat sy wil breek, omdat die liggaam wil nie. Sy breek omdat sy het klaar Jou gekoot. mind. Sy het klaar gekoot, my bro. Dis hoekom sê hulle body over mind, van jou body kan dit doen. Jou Maar body in jou mind, jou mind. besides hy al klaar, nee, but Soos daar is jy 'n kan ding, net hè? soveel doen. Soos daar is 'n ding wat in David Goggins se boek is. Hy call dit die governor. Nou die governor, nou, is die ding wat vir jou stop van jou potensiaal af. Né? Soos hy maak 'n voorbeeld, sy het 'n kar, né? Nou jou kar se top speed is wat 200. Maar jou kar gaan net op by 150. Né? Jou kar gaan net op by 150. Maar sy wil meer gaan. Maar sy jou kar na hy wil nie. Sy wil gaan, maar hy kan gewoon net sê, hallo. Ah. En hy is jou brein. Ons mense werk so, hy is jou brein, omdat jou brein is getrein. Jou brein is getrein om vir jou te protect van enige harm, van enige difficulty. Nou as jou mind geset is by, nee, ek kan nie doen nie, ek is te lui, ek Dan gaan hy governor haar breek. Ah. Nou, as hy kan die hy governor breek, my bro, dan gaan daar 'n wêreld vir jou wees. Jou breaking point. Daar gaan 'n wêreld vir jou wees wat so mooi is, né? En het gaan werk vat, maar hy gaan 'n different world vir jou openmaak. En sy, even though het gaan tough is, maar ek guarantee vir jou dat het worth it is. Yes. Hy is actually baie diep en vital point. Wat dan die ander ding wat ons wil praat is someone, if you want to motivate someone or give someone your own personal motivation, if they want to do content creation, you can say whatever you feel to motivate that person who want to do his own content creation. So basically, I'm gonna repeat what I said earlier, right? As hy content create, né, en sy wil groei, wat sy wil hê uit ander mense uit, moet sy dit gee. Né? Soos as hy wil hê mense moet jou video klaar kyk, doen hy service vir iemand anders. Kyk hy video klaar. As hy wil hê mense moet comment, doen dieselfde op ander mense se goedes. Verstaan jy nou? Like, share hy mense se goedes. En ek garandeer vir jou, hy blessings, ons call dit maar blessings, dit kom terug na jou toe. En sy gaan so vinnig groei, sy gaan dit nie glo nie. Glo nie. Sien hy tyd in om ook vir ander mense te support en hy support gaan terugkom, ek garandeer vir jou dubbel. En dit is maar al wat ek wil sê, as hy wil content creation as hy wil daai wil doen, doen daai. Support ander content creators en dit gaan vir jou benefit in die long run. Okay, Rian, meneer, het was nice geweest om u op die show te hê. Dankie vir jou tyd en effort. Thank you guys for tuning in with Breaking Free. Please like and subscribe. Rian, we're gonna put his details there, so please like and follow him. Thank you guys. See you in the next episode.